Kom ons lees saam. Uit 1 Petrus 4 vers 12. Ek lees vir die nuwe vertaling. Geliefdes, moenie verbaas wees oor die vuurproef wat oor julle kom nie. Dis nie iets vreemds wat met julle gebeur nie. Dit moet julle liewer bly maak, want so deel julle in die lyding van Christus. Later sal julle wonderlike vreugde ervaar, wanneer sy heerlikheid bekend gemaak word en julle daarin deel. Beskou julleself gelukkig wanneer julle beledig word, omdat julle Christene is. Dit is 'n bewys dat die Gees wat heerlikheid bewerk, die Gees van God in julle bly. As een van julle swaar kry, moet dit nie wees omdat hy 'n moordenaar is, of 'n dief, of 'n misdadiger, of 'n kwaadstoker nie. As jy egter swaar kry, omdat jy 'n Christen is dit geen skande nie. Inteendeel, prys God vir die voorreg om hierdie naam te dra. Die tyd vir die oordeel het inderdaad aangebreek, en dit begin by die huisgesin van God. As selfs ons Christene geoordeel word, en dit is nog maar die begin, hoe verskriklik sal dit nie uiteindelik gaan met die wat God se goeie nuus nie wou aanvaar nie. En as iemand wat reg lewe voor God met moeite verlos word, hoe sal dit dan gaan met 'n goddelose en 'n sondaar? As julle dus ly, omdat julle doen wat God wil hê, moet julle aanhou goed doen en julle lewe oorlaat aan God wat julle gemaak het. Hy sal julle nooit in die steek laat nie. Okay, so in hierdie gedeelte sien ons die eerste ding. Petrus begin met hierdie woorde. Hy spreek die mense aan met die woord geliefdes. Hy praat nie koud of hard met die mense wat swaar kry nie. Hy praat soos 'n herder. Hy praat met liefde en met hierdie woord geliefdes wil hy hulle herinner. Julle is die geliefdes van God en hy het jou lief met 'n verbondsliefde. Petrus is hier aan die woord en hy praat met mense wat tot bekering gekom het in Klein-Asië. Hierdie mense het swaar gekry toe hulle Christene geword het, want hulle kom uit 'n heidense praktyk en skielik leef hulle anders, hulle volg Jesus en nou kom die mense en hulle vervolg hulle. Hulle bespot hulle en hulle beskuldig hulle. Maar dit was erger as dit, net daai tyd as jy sonder dood gemaak as jy gesê het jy was 'n Christen. Hulle het dit veel moeilik gemaak. Jy het nie werk gekry nie. So nou kom Petrus en hy wil hulle bemoedig. En nou sê hy vir hulle: moenie verbaas wees as lyding oor julle pad kom nie. Moenie lyding as 'n vreemdeling behandel nie. En dan wil hy hulle troos en dan sê hy, en moet ook nie dink, as julle nou lyding beleef, dit het nou iets te maak met jou geloof nie. Want hulle is nou nuwe gelowiges. So hulle kon nou maklik dink, maar dalk is dit omdat ek nou nie reg bid nie. Of dalk is dit nou, jy weet, ons vra hierdie vraag, hoekom is lyding nou in my lewe? Dan sê hy nee. Julle beleef lyding juis omdat julle aan Christus behoort. Ons weet dat Jesus vir ons sê in Johannes 16 vers 33. Dit is wat ons moet sê, dat hy sê in die wêreld sal julle swaar kry beleef. Wat vir ons sê, ons as Christene is nie gevrywaar van swaar kry nie. Ons het nie 'n probleemvrye lewe nie. Om Jesus te volg beteken nie dat alles altyd goed met my sal gaan nie. Daar is mos die moderne idee waar mense wil sê, glo net genoeg. Jou geloof moet net sterk genoeg wees en dan sal alles goed gaan met jou. Jy sal nie siek word nie. Alles sal goed gaan.
Maar dit is nie wat Jesus ons sê nie. Jesus het gesê, neem jou kruis op. Dink aan die beeld, neem jou kruis op. Dis 'n swaar ding, dis 'n moeilike pad. Dis nie 'n maklike pad nie. Hy sê, neem jou kruis op en volg my. Met ander woorde, wanneer ons ly, loop ons eintlik in sy voetspore. Petrus sê, die pad van Jesus is nie 'n pad wat lyding vermy nie, maar 'n pad deur lyding na heerlikheid. Jesus het eers die kruis gedra voordat hy in heerlikheid verhoog is. Hy is, toe hy op aarde was, hy is eers verwerp, toe hy verneder, en toe hy sy pyn gedra, voordat die Vader hom opgeneem het na die hemel. En dan kom Petrus en hy sê vir ons, as ons aan Christus behoort, moet ons nie verbaas wees as ons pad ook soms deur swaar kry loop nie. Maar die grootste troos wat ons het, is dat in ons swaar kry, is ons nie alleen nie. Sê God, is hy by ons. Dan gebruik Petrus die woord vuurproef. Nou vuurproef is soos wanneer jy iets in die vuur sit, metaal, en hy suiwer hom. So hy wil hê dat, hy sê, hy vergelyk hy lyding van ons met hierdie vuurproef. Hy sê, so dit is nie om jou te vernietig nie, hierdie lyding. Dit is nie om jou te vernietig nie, maar dit is meer om jou te suiwer, dit is om jou te help. Dit is om jou geloof te toets, om te sien, gaan ek weghardloop as dinge met my moeilik gaan, of gaan ek staan en ek gaan bly en ek gaan volhard. Lyding, weet ons ook, Jakobus vir ons, dit is om my karakter te bou. Dit is om my te help, om te volhard. En Petrus herinner ons dat vuurproef is nie die einde nie. Daar kom heerlikheid. Nou is daar trane, maar daai trane sal nie vir altyd bly nie. Petrus sê eintlik vir ons, moenie jou lyding verkeerd interpreteer nie. Moenie dink en vir jouself sê, God het my verlaat, my geloof is nutteloos, ek is alleen in my lyding, dis die einde nie. Petrus help ons om 'n belangrike onderskeid in hierdie gedeelte te tref, dat dat nie alle lyding dieselfde is nie. Dit is nogals belangrik om dit op te let. Want aan die een kant is daar lyding wat hy sê, wat kom as gevolg van ons eie nalatigheid, ons eie verkeerde keuse en dwaasheid. Hy praat hier van 'n moordenaar, van 'n dief, 'n kwaadoener en 'n moeilikheidmaker. Met ander woorde wat ek probeer sê is, as ek ly omdat ek oneerlik was, as ek iemand seer gemaak het, as ek onwys opgetree het, of ek is die oorsaak dat daar konflik veroorsaak is, dan is dit nie lyding vir Christus nie. Dit is die gevolg van my eie verkeerde optrede, en ek moet dit eerder erken, dit bely en regmaak waar ek kan. Maar aan die ander kant is daar lyding wat kom juis omdat ek aan Christus behoort. Dit gebeur wanneer ek goed doen. Die wêreld hou nie daarvan nie. Wanneer ek die waarheid praat, wanneer ek heilig wil leef en nie saam met die wêreld se sondes wil loop nie, dan word ek deur die wêreld verwerp. Dan word ek bespot en dan word ek benadeel. En dit is eintlik die lyding in hierdie gedeelte waarna Petrus verwys, wanneer hy sê, moenie skaam wees. Hy sê vir hulle, julle nie skaam wees omdat julle ly nie. Dis nie 'n skande nie. Dis eintlik 'n voorreg. So hierdie onderskeid is dan vir ons eenvoudig. Ly ek omdat ek verkeerd gedoen het, of ly ek omdat ek getrou aan Christus is? Dis die eerste vraag. Die een roep my tot bekering en die ander een
roep hy tot volharding en om getrou te bly aan God. Die troos wat Petrus vir ons bring, is, God is nie afwesig in lyding nie. Hy troos hulle daar met die ongelooflike woorde in vers 14. Hy sê, beskou julleself gelukkig, wanneer julle beledig word, omdat julle Christen is. Hy sê, dan sê hierdie, want dit is 'n bewys, dat die Gees wat heerlikheid bewerk, met ander woorde, die Gees van God in julle bly. Hierdie is belangrike woorde om te hoor, want wat sê dit? Dit sê, dat wanneer jy ly, omdat jy aan Christus behoort, beteken dit nie dat God jou verlaat het nie. Dit beteken nie God het jou in die woestyn gelos en weggeloop nie. Nee, Petrus sê die Gees rus op jou. God se Gees is in jou. En wat sê dit? Dis daai woorde wat sê, God is teenwoordig in my lyding. Hy is by my, hy hou my vas, en hy is bewus van jou lyding. Hy staan daar bo hom, hy kyk, hy weet wat hier aangaan. Hy is bewus. En hy is reg om op te tree, om tot aksie, om tot jou toe te tree. Hy dra jou en hy versterk jou in jou lyding. Ons moet weet, God keer nie altyd die slegte dinge wat met sy kinders gebeur nie. Hy keer nie altyd dat slegte dinge met ons gebeur nie, maar hy verlaat ons nooit, wanneer ons daardeur gaan nie. Die Heilige Gees is nie net by ons wanneer dit goed gaan nie, in maklike tye nie. Die Heilige Gees is ook by ons in moeilike tye. Hy is by ons in ons vuurproef. En dan gee hy vir ons 'n ander gedagte bietjie later in Petrus 1 vers 5 tot 8. Dan sê hy vir ons dat lyding ook binne 'n groter geestelike stryd staan. Nou hoor wat sê hy hier, hy sê vir ons, hy sê wees nigter, wees waaksaam, want julle teenstander, die duiwel, loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Met ander woorde, Petrus sê vir ons moet wakker wees. Want agter die druk teen God se kinders is daar 'n vyand wat ons wil intimideer en ons wil ontmoedig deur vir jou te sê, God is nie by jou nie. Deur vir jou te sê, God is nie goed nie. En daarom sê Petrus, wees verstandig, bly standvastig in julle geloof. En dan wil hy vir ons leer, dat ons versigtig moet wees met wanopvattings oor God se wil. Jy weet, in tye van lyding, maar nie net in lyding nie, maar veral in lyding gaan dit jou die meeste help. Want jy moet sorg dat jy 'n gesonde godsbeeld het. Want ons moet versigtig wees wat ons kwytraak oor God aan mense. Veral wanneer mense stikkend is en gebroken is. Want ons woorde, al bedoel ons dit hoe goed, kan mense soms seerder maak, mense wegdryf van God eerder as om hulle nader te trek. Want wanneer iemand sterf of swaar kry, wil ons troos, maar ek en jy kan nie troos nie. En dan wil ons kom met woorde, dan wil ek vir jou sê, by die dood van 'n kind, dit was God se wil. Die Here het hom kom haal. God het sy mooiste blommetjie kom pluk. God het 'n plan daarmee. Ons bedoel gewoonlik om te troos. Maar 'n gebroke mens, wat hoor jy? Wat hoor so 'n persoon? Hy hoor, maar God het hierdie pyn vir my gereël. Hy het hierdie pyn oor my gestuur. Dat God hierdie seer nodig het vir sy plan. En dan raak God in mense se gedagte die een wat agter die seer staan. Maar die Bybel leer vir ons heeltemal iets anders. God is nie die outeur van kwaad nie. Hy is die redder. Hy het in ons lyding ingekom om ons uiteindelik te herstel. Jesus sê
vir ons in Johannes 10 vers 10. Hy sê die dief het gekom om te steel, te slag en te verwoes. Maar ek het gekom om vir julle die lewe in oorvloed te gee. So let op die verskil. Die dief steel, hy verwoes, hy slag. Maar Jesus bring die lewe. En daarom moet ons versigtig wees dat ons nie die werk van die dief aan God toeskryf nie. Petrus leer vir ons in vers 19 iets oor God se wil. Hy sê, die wat lei volgens die wil van God, moet hulle lewe aan die getroue Skepper toevertrou deur goed te doen. God wil hê ons moet Christus volg. Ons moet heilig leef en ons moet aanhou goed doen, selfs wanneer ons deur lyding gaan. Nie net wanneer dit goed gaan nie. Wanneer jy ly omdat jy gehoorsaam is aan God, is jou lyding nie buite God se sorg nie. Hy sien jou. Hy dra jou. Hy vorm jou. En hy sal jou uiteindelik herstel, want weer eens, hy is nie die outeur van kwaad nie, maar hy is die redder wat in ons lyding inkom en ons uiteindelik herstel. So nou laat dit ons by 'n vraag wat ons nog steeds altyd mee worstel. As God goed is, hoekom lyk die wêreld dan so stikkend? Die Bybel wys vir ons dat die wêreld gebroke is as gevolg van sonde. Die skepings, as ons dink aan die skepingswoorde, toe God geskep het, hy het elke keer gesê, en dit was goed, en dit was goed. Alles was goed. Die sonde het in die wêreld ingekom, en alles kom besoedel. Daar het, saam met die sonde, het gebrokenheid in hierdie wêreld ingekom. En nie net die mens hart is aangetast nie, maar ook die dier, die plante, die natuur. Romeine 8 sê vir ons, die hele skepping sag. Daarom sien ons siekte, dood, rampe, verval en pyn. Want die wêreld is nie soos wat God dit oorspronklik beplan het nie. En daarom bid ons in die Onse Vader, laat die koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, net so op die aarde. Ons bid dit, omdat alles wat op die aarde is, nog nie lyk soos wat dit in die hemel is nie, want hier is nog selfsug, en sonde, en siekte, en gebrokenheid. So, nie alles wat gebeur met ons, weerspieël God se hart, of God se volmaakte wil nie. Want God se wil is dat die koninkryk moet kom, dat daar geregtigheid, dat daar vrede, dat daar vreugde, dat daar genesing, dat daar die waarheid moet gepraat word en dat daar lewe sal wees. En daarom sê ons nie alles wat sleg gebeur is God se skuld nie. Nee, ons sê God is nie die outeur van kwaad nie. Hy is die redder wat in ons lyding inkom en wat alles kom herstel. Die Bybel herinner ons daaraan dat God nie berus by slegte dinge. Hy berus nie daarby nie. Ons sê soms mense, jy moet nou maar net berus. Dit was God se wil. Maar dink vir 'n oomblik hieroor. As God self nie by slegte dinge berus nie, hoekom moet ons praat asof hy dit goedkeur? God het nie by sonde berus nie. Hy het nie by die dood berus nie. Hy het nie by die mag van die bose berus nie. Hy het sy seun gestuur. En Jesus het gekom, nie om vir lyding 'n mooi verduideliking te gee nie. Hy het gekom om ons lyding binne te gaan, om ons sondes vir ons te dra, om die dood te oorwin en die werke van die duiwel te kom verbreek het. En dan sien ons iets aangrypends van Jesus se menswees in die verhaal van Johannes 11 vers 35 langs die graf van Lazarus. En dan sê daai vers,
Jesus het gehuil. Hy huil as ons ly. By die graf staan hy hier, by sy goeie vriend Lazarus se graf, en hy sien die mense huil. Hulle stikken, want ons weet, wat doen die dood? Dit bring verwoesting, dit bring skeiding, dit bring seer, nee. En hoewel hy weet, hy gaan vir Lazarus opwek, besef hy, die dood is 'n vyand, dis nie 'n vriend nie. Die dood bring vernietiging. En dan staan hy daar by hulle, en hy huil saam met hulle. Maar, hy sê ook vir Martha wat so hy sê, hy troos haar met die woorde, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al sterf hy ook. Met ander woorde, Martha, hierdie graf het nie die laaste woord nie. Die dood is werklik. Die pyn is werklik. Maar dis nie die einde nie. In my is daar lewe wat sterker is as die dood. So Jesus se trane wys vir ons dat God is nie ver en onverskillig nie. En Jesus se woorde wys vir ons dat God is nie magteloos as dit kom by die dood nie. Hy het dit oorwin. In Jesus het God naby ons gekom. Hy betree ons gebroke wêreld. Hy dra ons smart en hy deel in ons rou. Maar hy doen meer as dit. Hy bring hoop waar die dood lyk asof dit gewen het. En daarom kan ons met sekerheid sê, God is nie die outeur van kwaad nie. So wat kan ons dan vir mekaar sê wat absoluut seker is tydens beproewing? Eerstens, God se toelating van swaar kry beteken nie God se goedkeuring nie. Met ander woorde, God laat sekere dinge toe in 'n gebroke wêreld. Maar sy toelating beteken nie dat hy die boosheid goedkeur nie. Want hy is nie die outeur van kwaad nie. Tweedens, volgens Romeine 8 vers 28 weet ons dat God alles ten goeie meewerk vir die wat hom liefhet. Met ander woorde, God kan selfs die dinge wat nie goed is nie gebruik, dit omkeer vir sy goeie doel. En derdens, God beskerm ons nie altyd teen die vuur nie, maar hy is by ons in die vuur. Dit is die belofte wat ons kry in Jesaja 43 vers 2, wat sê, as jy deur water gaan, is ek by jou. As jy deur die vuur gaan, sal jy nie verbrand word nie. Dink aan Daniël se vriende in die vuuroond. God het nie gekeer dat hulle in die vuur beland nie, maar hy was saam met hulle in die vuur. So die belofte is nie dat ons nooit deur swaar kry sal gaan nie, maar dat God by ons is wanneer ons deur swaar kry gaan. Dan gee Petrus vir ons 5 praktiese riglyne oor hoe om te reageer wanneer ons ly. Wanneer jy dag vir dag deur die vuur van die swaar kry moet stap, dan sê hy vir ons, moenie verbaas wees as lyding oor jou pad kom nie. Dis die eerste ding. Hy sê, moenie dink dat swaar kry beteken dat God het van jou vergeet of dat jy iets verkeerds gedoen het nie. Hy sê mos, verheug julle, nie in die pyn nie, maar verheug jou in die heerlikheid wat kom. Moet jy nie skaam oor jou lyding nie. As iemand ly as Christen, moet hy hom nie skaam nie, want Christus was nie skaam toe hy jou naam gedra het aan die kruis nie. So, moenie skaam wees om sy naam in die wêreld te dra nie. Dan sê hy, verheerlik God in jou lyding. Met ander bly steeds dien wanneer jy ly. Vra vir jouself af, hoe kan ek God eer in hierdie situasie? En dan die laaste reaksie wat hy vir ons wys is, vertrou jou lewe toe aan die getroue Skepper. En hoekom is dit belangrik? Want as God die Skepper is, dan beteken dit dat hy is groter as jou vervolgers. Hy is groter as mense se opinies. Hy is groter as jou vyande en die omstandighede. Hy is nie net die Skepper nie, maar hy is ook die, daar's nie net laat hulle net so net, ons moet oplet die ekstra woorde wat in 'n teks staan.
Hy staan nie, hy sê nie, hy is net die skepper nie. Daar staan, hy is die getroue skepper. Dan moet jy vir jou afvra, maar wat wou die skrywer bedoel het met getroue? So, dit sê dat jy kan hom vertrou. Om jou lewe aan God toe te vertrou, beteken nie, jy moet passief sit en niks doen nie. Petrus sê, nee. Vertrou jou lewe aan God toe, deur goed te doen. Wanneer mense jou beledig, hou aan goed doen. Wanneer mense jou verwerp, hou aan goed doen. Wanneer jy nie verstaan nie, hou aan goed doen. Wanneer jy bang is, hou aan goed doen. En wanneer dit jou kos, met anders dit vir jou 'n prys vra om Christus te volg, hou aan goed doen. Dis die opdrag. Nou al hierdie praktiese riglyne mag dalk bemagtigend wees, maar Petrus maak dit duidelik. Hy sê, ons is nie bedoel om alleen te lei nie. Ons is nie bedoel om te lei ek alleen in my kamertjie nie, in stilte nie, en te probeer oorleef nie. Hy sê, die kerk moet 'n toevlugsoord wees vir pyn. Die kerk is 'n plek waar lyding gedeel word, waar ons hoop kry. Die kerk is nie 'n vertoonvenster vir mense wat voorgee hulle is sterk nie. Die kerk is 'n plek waar vrae toegelaat word, waar jy kan vra as jy nie verstaan nie, sonder om bang te wees dat iemand vir jou gaan lag. Jou trane hier in die kerk word nie gesien as jou ongeloof nie. So as liggaam van Christus bring ons saam ons pyn eerlik na God toe. God is nie bang vir ons vrae nie. Hy is nie bang vir ons trane nie. En hy sal jou nie verwerp omdat jy sukkel nie. Ek laat julle vanoggend met die volgende kerngedagtes. Dis net om saam te vat. God is nie die wrede, skuldige party agter ons pyn nie. Hy is die genadige redder, wat aktief en vol deernis in ons pyn inkom. Hy keer nie altyd die vuur nie, maar hy is saam met ons in die vuur. Hy keer nie altyd die storm nie, maar hy hou ons vas terwyl ons deur die storms gaan. So ons moenie boosheid, sonde en die dood aan God toeskryf asof hy die outeur daarvan is nie. En daarom kan ons steeds vandag vir mekaar sê, God is goed. God is naby. God sal die laaste woord hê. En wanneer God eendag elkeen van ons se trane kom afvee en alles nuut maak, sal ons sien dat sy groot genade baie groter is as selfs die diepste pyn wat ons al ooit moes deurstaan het. Die uitdagende en die kritiese vraag waarmee elkeen van ons gelaat word vanoggend is, hoe word ons as Huisiewiel gemeente en hoe word jy en ek 'n toevlugsoord vir ander mense se pyn? Vir mense wat dalk, sonder dat ons dit eens besef, al lankal in daardie brullende vuurpoel staan, terwyl ons net by hulle verbyloop. Sien ons dit raak en doen ons iets omtrent dit? Want dit is die vraag waaroor ons hierdie week diep en persoonlik moet nadink. Amen. Here, lyding is nie 'n maklike ding om te aanvaar nie. Ons as mens hou nie daarvan om in ongemak geplaas te word nie. Dit is nie lekker om swaar te kry nie, Here. Maar dankie dat ons weet, dat wanneer ons deur 'n moeilike tyd gaan, ons weet, U beloof vir ons is nie alleen nie. Dat U by ons is. Gee dat ons U sal raak sien, Here, en dat ons nie ons rug op U sal draai nie, en sal kwaad wees nie. Maar dat ons altyd sal weet, soos wat U ook vir Job geantwoord het,
U is die skepper en U is in beheer. U het ook vir Stefanus laat sien dat U staan langs God. Dat U gereed is tot aksie om ons te help en ons by te staan. Dankie dat ons nie alleen is nie, Here. Dankie dat U vir ons die krag gee om sterk te staan. Dankie dat U vir ons die insig en die wysheid gee wat ons nodig het om deur ons moeilike tye te kom. Dankie dat U Gees wat dan vir ons troos bring, Here, soos wat net U dit kan doen. Help ons om in U voetspore te loop, om U kruis te dra, Here, en U te volg, en U voorbeeld te volg. Dis 'n voorreg om U te volg, en dis 'n voorreg, soos wat Petrus sê, om swaar te kry, omdat ons U dien. Here, want U het swaar gekry, en ons deel in daai swaar kry saam met U. Gee dat ons ook na mekaar sal omsien, dat ons mekaar se seer sal raak sien en nie ons rug sal draai nie. Maar dat ons ons tyd sal afstaan en ons oor, maar dan ook, soos Job geantwoord het, ek gaan net my hand voor my mond hou. Want as ek nou praat, gaan ek nonsens praat. Here, help ons om met wysheid op te tree teenoor mense in pyn. Dat ons eerder net gaan sit en vashou en 'n koppie tee maak en besop met dit wat ons praat. Dat ons nie mense seermaak en verder wegdryf nie. U ken elkeen wat hier sit, Here, U ken elkeen se uitdagings. U ken hulle vrese, U ken hulle pyn, U ken hulle bekommernisse. En net U kan dit aanspreek. En daarom kom ek, Here, en ek kom dra elkeen van ons gemeentelede aan U op, wat siek is. Here, U is ons groot geneesheer en raak ons aan, Here. Gee dat ons nie beangstig raak in hierdie wêreld met alles wat ons aangaan nie. Maar as ons sal stil word en weet, U is die Here. U is my skepper, U het my gemaak, U ken my. U het vir my die woord gegee om my te leer, hoe ek moet optree, hoe ek moet dink, hoe ek moet doen. Dankie daarvoor, Here. Ons loof en ons prys U, Vader. Bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons gee geleentheid vir ons offergawe.